Christus Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word. Christus Strydom van Christus Strydom Nutrition en ook Rassie Kinneke, 'n pasiënt of 'n persoon by hom wat sy produk gebruik, is hier by ons in die ateljee vanoggend en ons hoor van 'n merkwaardige verbetering in lewenskwaliteit. Julle baie welkom hier by ons. Goeie dag. Rassie, nou kom ons begin sommer by jou. Joeg, jy was vir 6 jaar, soos ons nou gehoor het wat jou nou gesê het, amper vasgekluister in jou kamer en aan jou bed, omdat jy nie kon opstaan nie as gevolg van die feit dat jy oorgewig was. En nou het dinge verander. Hoe het jou lewenskwaliteit verander nou? Ja, ek loop nie glad meer met 'n loopring nie. Ek kan myself help en kan soos in ek pas agter die stuur waar ek gister self hiernatoe gery my eie kar. Wow. Ja. Dit is absoluut fantasties. Eers in 10 jaar. En weet jy wat ek vir ouens sê en ek en jy het dan ook daaroor gesels is jy moes die kop skuif maak, nê? Nee? Ja. Jy het die besluit geneem om te sê wel ek kan nie meer so nie. Ja, nee, dis waar. Wat het jou daai besluit laat neem? Weet jy wat, ek het net gesê, ek kan nie meer so omgaan, so dit is in 4 mure vastgekluister wees. Ja, nou Christo, jy het hierdie man se lewe met jou produk kom verander. Hoe voel dit vir jou om deel te wees van so iets en dat hy amper weer 'n normale lewe kan leef? Frans, kyk, as daar een man hier sit met 'n sekere probleem, sekere geval, dan is daar omtrent 5000 daar buite wat ons al gehelp het. Ja. En elke week, ag elke maand is ons seker 4 of 5 keer op TV wat ons 'n verskillende persoon blootstel met 'n verskillende geval. Ja. Nou vir elkeen is daar omtrent 5000 mense. So al wat ek vir jou kan sê, as ons nou 4 of 5 keer, dan moet jy self dink hoeveel mense het ons nou al deur ons boeke. Absoluut. Maar dis nie elke een wat homself wil ontbloot op die TV nie. Mm. Daarom is dit die probleem. Maar ek wil vir jou sê vanoggend is ek nederig, dankbaar en trots dat ek in my lewe die voorreg gehad het om hierdie wonderwerk te sien. Hoe mense amper uit die doodheid opstaan. Siek mense, weer mense wat nie kan loop nie uit die bed uit. Ons het al 20 jaar bedlende mense gehelp om te loop. Hulle loop vandag nog. Dit is so wonderlik. Mag ek vra hoeveel kilogram het jy al verloor? Ek het so 180 verloor. So, ja, 180 kg is geweldig baie. Ek bedoel, dis meer as, wel, wat, 2 gewone mense, nee, Christo. Mens kan dit amper nie indink nie. En dis wonderlik dat jy hier kan sit vandag in lewende lywe en getuig daarvan. En die wilskrag het om te sê, maar ek gaan voort. Hoe het jou gesondheid verander? Ek gebruik glad nie meer, soos in bloeddruppels, hartmedikasie, hartpilletjies, alles weg. Wow. Ek het meer energie, ek het meer selfvertroue. Wow. Jy is 41 jaar oud en daar is nog 'n lang pad vorentoe, maar ons wens vir jou alles van die beste toe, Rassie. Ons sal sien hoe lyk dit oor 'n jaar, nê? Nee. Christo, nou julle bied ook wat julle noem 'n vetverlieskamp, 'n 5-dag vetverlieskamp aan. Wat my alsit en hoe kan mense bespreek daarvoor? Kyk, ek wil nou net vir jou sê, ons is die wêreldleiers in limfedeem en vetsig en diabetes omswaai en die aanverwante siektes daarvan. Ja. Daarvoor het ons papiere, ons het 'n universiteit agter ons. Mm. Nou is dit so, dat baie van hierdie mense wil het graag onder toesig doen en hulle wil bystand hê en hulle wil het in groepsverband doen. Ja. Hulle is net baie meer suksesvol as hulle dit doen. En ek kan net vir jou dit sê, hulle kan enige tyd, dit is 'n 4-5 dae kamp teen so 4-5000 rand. Ja. En hulle kan vir tieners at CSN skakel. Om hierdie, hy is een van die, hy is die ou in beheer van hierdie ding, en die mense kan self met hom praat. Daar sê, kontak dan vir tieners by CSN, gaan gerus na hulle webblad, csn.co.za, vir meer inligting. Christo Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.